Hallo my Dinamika familie. Hoe mis my hart elkeen van julle. Ons verlang na mekaar en dit is baie swaar om nie fisies by mekaar te kan wees in hierdie tyd nie. Tog al kan ons nie fisies saam wees nie, kan ons nog steeds in 'n geestelike eenheid funksioneer. En daarom nooi ons jou om van môre af saam met ons jaarlikse 2 weke vas hier by Dinamika te doen. Ons gaan van die 25ste Januarie tot die 7de Februarie saam vas. En hierdie jaar vas ons nie net vir ons eie gebedsversoeke nie. Ons vas ook om ons eenheid as liggaam van Christus en familie hier by Dinamika vas te maak en te bevestig. Die Here het jou deel gemaak van 'n geestelike gemeenskap. Hy het jou deel gemaak van 'n geestelike familie. En ons stap hierdie lewenspad saam. Oor die berge en deur die dale is ons saam. So wanneer jy in hierdie vastyd honger word, wanneer jy lus raak vir jou koppie koffie of jou broodjie, dan wil ek hê jy moet onthou, daar's honderde boeties en sissies, oupas en oumas, kinders wat saam met jou vas. Jy's nie alleen nie. Hierdie jaar vas ons vir mekaar. Ons vas vir Dinamika en ons mense. Ons bid vir die Here se genade en beskerming oor ons. Ons vertrou hom vir sy voorsiening oor ons. Wanneer die lewe nie net meer oor myself gaan nie, dan is daar baie meer sin en doel en betekenis om te besef dat my gebede, my lewe kan 'n verskil maak in iemand anders se lewe. Jou gebede maak 'n verskil in jou Dinamika familie. Daarom wat jy ook al besluit om te vas, of jy koffie of vleis of brood of sweeties, wat jy ook al vas, asseblief onthou om ook te bid, want vas en gebed loop altyd hand aan hand. Dankie dat ons op jou kan staatmaak. Dankie dat jy deel is van ons familie. En in hierdie vastyd wil ek hê met hierdie jaar onthou, jy is nie alleen nie. Ons is saam en ons stap hierdie pad saam. Ons gaan ook die 2 woensdae van die vas, dis eerskomende woensdag die 27ste Januarie en die 3de Februarie, vir julle 'n kort boodskapie stuur om jou te bemoedig en saam met jou te bid. Ons is lief vir jou. Jy's deel van ons. Ons is familie en ons stap hierdie pad saam. Sterkte met jou vas. Hallo Dinamika. Op 'n dag het Dr. Tony Campolo, wat 'n pastoor is in Amerika, by die Universiteit van Pennsylvania vir eerstejaars studente in een van sy lesings die volgende vraag gevra: Hoe lank lewe jy? Die niks vermoedende student het hom geantwoord: 24, dokter. Nee, het Dr. Campolo toe vir hom gesê, ek vra nie jou ouderdom nie, ek vra hoe lank jy al lewe. Dink vir 'n oomblik aan jou lewe. Onthou jy die eerste keer toe jy jou pasgebore kind vasgehou het, daardie oomblik wat jy nooit in jou lewe sal vergeet nie. Vir die res van jou lewe sal jy dit onthou. Miskien was dit die dag toe jy jou eerste kar of jou eerste huis gekoop het. Daardie gevoel, daardie emosie, dit het gevoel of jy regtig lewe. Dink gou, hoe lank lewe jy en ek regtig? Dit is maklik om jou ouderdom uit te werk. Wel, vir sommige van julle gaan dit net 'n bietjie 'n tydjie vat, gaan 'n bietjie lank vat. Maar as ons lewe moet meet aan oomblikke, aan gebeurtenisse, hoe lank lewe ons regtig? Dae, ure, miskien net minute. Tyd word gemeet in minute, maar lewe word gemeet in oomblikke. Dink na oor jou lewe. Wanneer laas het jy 'n dag gehad waarin jy gevoel het, ja, vandag het ek regtig geleef? Was dit toe jy met vakansie was? Miskien 'n dag toe jy iets baie lekker saam met jou gesin of kinders of vriende gedoen het? Miskien was dit so lank terug dat jy skaars kon onthou wanneer laas jy regtig gelewe het. Ek dink die meeste van ons het eintlik vergeet om waarlik te lewe. Die wêreld waarin ons op die oomblik leef, het iets by ons kom steel. Ons lewe by ons kom steel. En ek dink dit is tyd dat ons weer ons lewe gaan terugvat. Dwight Schrute het die volgende gesê: You only live once. False. You live every day. You only die once. En ek dink, dis wat die Here vir ons in die tyd wil kom leer. Een van my gunsteling films is The Greatest Showman. En daar's 'n lied in hierdie film met die naam van Come Alive.
En sy lirieke beskryf vir my nogals die tyd waarin ons leef. En ek wil dit vir jou lees, 'n gedeelte uittreksel uit hierdie lied. You stumble through your days. You got your head hung low. Your sky's a shade of grey. Like a zombie in a maze. You are asleep inside. Alles wat die afgelope jaar in 2020 en tot nou toe met ons gebeur het, laat 'n mens se kop en skouers sommer maklik hang. Dit voel of daar nie regtig kleur in die lewe oor is nie. Dit voel of alles so grys en so dof is. Dit voel of ons in 'n doolhof rondbeweeg soos wat hierdie lied vir ons beskryf. En ons weet nie meer regtig wat se kant toe nie. En saam met al hierdie onsekerheid is daar 'n klomp vrae wat ons het wanneer ons weer kan begin leef. Wanneer kan ons weer doen wat ons wil? Wanneer kan ons weer gaan waarna toe ons wil? Wanneer kan ons weer kuier tot wanneer ons wil en laat uitbly in die aand? Ons kan eintlik op hierdie oomblik geen beplanning doen nie. Alles hang so in die lug. En dit kan so maklik gebeur dat ons net begin om te wag vir beter dae, te wag vir 'n nuwe aankondiging van die president, te wag vir die antivirus-inenting, te wag vir die pandemie om weg te gaan, te wag vir die lockdown om einde te kry. En in hierdie proses van wag gaan ons lewens by ons verby. En ek het agtergekom, baie mense het verlede jaar al opgehou om te lewe. Baie mense bestaan net en gaan net deur emotions, gaan maar net deur elke dag en daar is sommige wat week in en week uit maar net struggle om net hulle kop bo water te hou en net te hoop en te bid dat hulle net deur die dag gaan kom. Ek het so rukkie terug op 'n quote afgekom en ek dink dis nogals die waarheid. En die persoon het gesê, "Don't forget to live." Miskien voel jy vandag so. Jy het al byna vergeet om te lewe. Jy het vergeet wat dit beteken om regtig te lewe. Gaan die skole weer begin? En as die skole weer gaan begin, hoe lank gaan dit oop bly? Wat van ons kerkbyeenkomste? Ons was gesluit, toe is ons weer oop met 50 mense, 100 mense, toe is ons by 250 mense. En nou mag ons weer nie by mekaar kom nie. Dit is so 'n frustrerende tyd vir baie mense. Ons lees iets baie interessant in 2 Kronieke 15. Dis amper 'n gedeelte wat ons tyd beskryf waarin ons op die oomblik leef. Ons lees dit in vers 5 in 2 Kronieke 15 vers 5. In daardie tyd kon 'n mens nie veilig rondgaan in die land nie, want in al die lande was daar probleme. Dit klink baie soos 2021, nê? As jy na die nuus kyk en na nuus luister en na alles wat op die oomblik in die wêreld aangaan, wat jy hoor, en byna elke land is daar onrus en probleme en dinge wat maar lekker deur mekaar is. Hoor wat sê die Message vertaling van hierdie vers. At that time, it was dog eat dog world. Life was constantly up for grabs. No one, regardless of country, knew what the next day might bring. Hierdie gevoel wat ons vandag beleef, wat jy miskien vandag ervaar en beleef in jou lewe, waar alles so die mekaar is en voel of niks meer sin maak nie, wel dit kom al vir eeue lank. Selfs in die Bybelse tye het mense sulke onsekerheid beleef. COVID-19 het al naby aan baie van ons gekom en baie van julle gekom. Daar is heelwat van julle wat al siek geword het as gevolg van die virus. Miskien is jy op die oomblik siek as gevolg van COVID. En baie van ons eie dinamika familie het siek geword en die meeste van ons ken iemand wat siek was of ken selfs iemand wat al gesterf het as gevolg van hierdie pandemie. En ek weet daar's van julle wat ook mense wat na aan jou was, wat jy in die dood afgestaan het. Selfs hier in Dinamika het van ons eie familielede, het ons familielede verloor as gevolg van COVID-19. Die virus het ook baie van julle finansiëel geraak. Miskien het jy jou werk verloor en jou salaris is verminder en die besigheid waarin jy is miskien baie stiller as wat dit 'n jaar terug was. Dis net nie meer lekker nie. Ons almal wens dit is nou net al verby. Maar niemand weet hoe lank dit nog gaan wees nie. Niemand kan sê wanneer gaan dit stop nie. En ons kan so maklik op 'n plek kom waar ons net nie meer wil nie. Dit voel of ons lewens net gaan stop het. Soos wat Kronieke sê, ons weet nie meer wat môre vir ons inhou nie. So ons hoop maar net en ons hou ons asems op en ons hoop vir die beste. Maar ek glo nie, dis die manier hoe die Here wil hê ons moet leef nie. Ons het God leer ken as iemand wat vir ons mooi dinge beplan, 'n toekoms van hoop en van vrede, iets om na uit te sien. En ons kan baie maklik as gevolg van alles wat rondom ons aangaan,
net in 'n survival mode verval en net begin om te bestaan. Hoor wat het Jesus self vir ons kom leer in Johannes 10 vers 10. Dit is so bekende gedeelte in die Afrikaanse Bybelvertaling stel dit so: Ek het gekom, sê Jesus, sodat julle kan lewe, sodat julle regtig kan lewe. Ons weet en ons glo dat dit die waarheid is, maar die eerste gedeelte van hierdie vers is ook die waarheid. In die eerste gedeelte van hierdie vers het Jesus ook gesê, die vyand het gekom om te steel, te slag en te verwoes. En ek glo dat die vyand en die duiwel, hierdie wêreld en selfs hierdie pandemie wil ons lewe kom steel, wil ons uitkyk, ons hoop, ons vrede en ook ons rede vir lewe kom vat. Maar ons moet altyd onthou, God se plan bly altyd lewe vir jou. God se plan bly altyd lewe vir my en vir ons as kinders van die Here en vir elke mens. Hoor wat skryf Paulus in Filippense 1 vers 21 en hy skryf die volgende, hy sê, vir my is die lewe. Nou, voordat ek die res van die vers lees, wil ek jou vandag vra, wat is die lewe vir jou? Is dit vir jou werk, jou man, jou vrou, jou kinders, miskien jou geld, jou huis of jou kar? Wat sal jy skryf as jy hierdie sin moet voltooi? Vir my is die lewe. Wat sal jy daar skryf? Want dit wat jy gaan skryf gaan bepaal waarin jou tyd, jou energie, jou geld en ook jou kommitment gaan gee. Paulus kom en hy skryf die volgende wanneer hy hierdie sin van hom voltooi. Hy sê, vir my is die lewe Christus. Ons moet onthou waar Paulus was toe hy hierdie brief geskryf het. Hy was in die tronk, maar Paulus het geleer dat ten spyte van sy omstandighede en hoe onseker en ook hoe haaglik dit was, sy fokus was op die een wat vrede en wat hoop en genade en ook lewe gee. En hy het geleer, sy fokus en sy lewe word bepaal deur 'n persoon, deur 'n iemand en nie deur iets of dinge nie. Ons was hierdie afgelope vakansietyd in die Kreer Wildtuin. En een middag toe ons so ry en gesoek het vir diere, sien ek 'n bergskilpad oor die pad loop. Ek stop toe langs die skilpad en onmiddellik het hy sy kop in sy dop ingetrek. Want dis mos wat skilpaaie doen sodra daar gevaar of onsekerheid naby kom. Ons het vir 'n kort rukkie langs hom gestaan en toe weer stadig daar weggery. En soos wat ons wegry, hou ek die skilpad dop om te kyk of hy weer verder gaan loop. En noodloos om te sê, hy kom nie uit sy dop nie. Ons was seker al 20, 30, miskien 50 meter al weg, maar hy bly in sy dop. En ek dink toe myself, skilpad, jy kan maar nou uit jou dop uitkom. Ek is ver genoeg, jy's nou veilig. Maar die skilpad bly in sy dop wegkruip. En ek weet nie hoe lank die skilpad weggekruip het nadat ons daar weg was nie. En ek dink toe myself, ek hoop net nie die skilpad bly vir altyd nou in sy dop nie. Wel, ons is miskien weg, maar daar's ook heeltyd ander gevare in die wildtuin rondom hom om homself te beskerm, dan kruip hy maar so in sy dop. Maar hy gaan dom wees om vir altyd daar te bly en vir altyd weg te kruip en vir altyd bang te wees iets gaan met hom gebeur. En op daardie oomblik beleef ek hoe die Here vir my sê, baie mense is soos daardie skilpad. 2020, hierdie pandemie, hierdie lockdown, het mense in hulle dop laat wegkruip. Bang om weer die lewe in die oë te kyk. En baie mense praat hulle self negatief ook. Sê nou net ons lewens gaan vir altyd so wees. Sê nou net ons gaan nooit weer 'n normale lewe hê nie. Wat as en sê nou net en alles kan miskien baie goeie redenasies wees en goeie vrae wees. Maar ons kan nie toelaat dat ons omstandighede en dinge wat rondom ons gebeur, maak dat ons ophou lewe nie. Ons mag nie toelaat dat hierdie virus of die lockdown en al die onsekerheid oor die toekoms en die vrees vir siek word by ons lewe kom steel nie. Ons kan nie in ons dop bly wegkruip nie. Die Here wil vandag vir jou kom sê, kruip uit jou dop uit en lewe weer. Ek glo dat die Here in 2021 weer vir ons wil kom leer wat dit is om te lewe. En dit is ons tema by Dinamika in 2021, lewe. Hoor wat sê Filippense 1 vers 21 in die Good News Translation. Hy stel hierdie vers so mooi en hy begin dit met 'n vraag en hy sê, for what is life? Dan skryf Paulus, for what is life? To me, it is Christ. Ons gaan nie hoop hê as ons die toekoms gaan sien en ons gaan nie vrede beleef as ons na die toekoms kyk sonder dat die Here ons fokus gaan wees nie. Want dit is net die Here wat ons in hierdie tyd waarin ons leef hoop kan gee en wat ons gaan deurdra.
Maar ek en jy gaan 'n besluit moet neem. Ten spyte van wat met ons gebeur, ten spyte wat rondom ons gebeur, gaan ons 'n keuse moet maak. Dat ons gaan aanhou leef. Ons gaan moet uit ons dop uitkruip. Ons gaan die wêreld en die lewe weer in die oë moet kyk. En in 2021 gaan ons lewe. Want dit is hoekom Jesus gesterf het, sodat ek en jy kan lewe. Iemand het eendag gesê, I want to spend the rest of my life alive. Ek ken nie vandag jou omstandighede of jou situasie nie, maar ek weet die Here ken en hy weet waar jy op die oomblik gaan. Jesus se eie woorde in Johannes 10 vers 10, hy het gesê, ek het gekom sodat jy lewe en lewe in oorvloed kan hê. Ek wil jou 'n baie persoonlike vraag vra. En ek wil jy moet jouself eerlik antwoord. Lewe jy regtig? Of het jy in jou dop ingekruip as gevolg van alles wat op die oomblik rondom ons gebeur en miskien wat in jou lewe aangaan? In die gedeelte wat ons net nou gelees het in 2 Kronieke 15, waar ons gesien het daaromtrent in elke land probleme is en dat die mense nie weet wat wag en wat gaan kom en wat môre gaan gebeur nie. Alles is net so die mekaar. En die mense in 'n sekere sin is so onseker en verward. Dan lees ons in vers 7 in die Message vertaling die volgende, net na al hierdie klop negatiewe dinge, dan lees ons in 2 Kronieke 15 vers 7 in die Message Bybel. It is different with you. Be strong and take heart. Ek wil vandag vir jou kom sê, ek wil dit vandag oor jou uitroep in geloof, al is die hele wêreld die mekaar, al is almal onseker, al het almal miskien rondom jou min hoop, it is different with you. Vir ons as kinders van die Here is dit anders. Ons beleef verseker almal die effek van hierdie pandemie en van hierdie lockdown en die ekonomie. En ons elkeen ervaar dit en dit raak ons almal verseker op een of ander manier. Maar ons as kinders van die Here hanteer hierdie situasies anders. It is different with us. Ons lewe nie deur wat ons sien nie. Ons lewe as kinders van die Here deur geloof met die wete die Here is met ons en by ons ook in hierdie tyd. En die Here wil vandag vir jou kom sê, it is different with you. Be strong and take heart. Dan lees ons in hierdie gedeelte, nadat die volke belofte aan die Here gemaak het, om hom te soek en naby aan hom te wees. Hulle het hulle self aan hom gewy, soos wat ons ook gaan doen in hierdie vastyd wat voorlê. Dan staan daar in 2 Kronieke 15 vers 15, en God het homself deur hulle laat vind, en die Here het vir hulle vrede gegee. Skep vandag moed, kruip uit jou dop uit, kyk die lewe weer in die oë, vat die vrede en die rus wat die Here vir jou gee, en ook die lewe wat hy weer voor jou hou. Dis wat die Here vir jou en vir my en vir ons hier by Dynamica in 2021 wil kom leer. Lewe in 2021. Onthou julle die heel eerste ding wat God gedoen het nadat hy die mens geskep het in Genesis? Hy het lewe in Adam ingeblaas. Kom ons gebruik hierdie vastyd wat voorlê. Kom ons vertrou die Here dat hy weer nuwe lewe in ons hart gaan kom inblaas en ons lewe weer gaan kom inblaas. Dat hy ons gaan help om ons uit ons dop uit te kry, dat ons uit ons dop gaan kom uitkruip en die lewe weer vierkantig in die oë kan kyk. En so kan lewe en eer ook aan hom gaan gee. Nou wil vandag vir jou sê, wees sterk, hou moed, hou vas in die Here en sy beloftes. En ek glo, jy gaan dit maak. Ek glo, jy gaan aan die ander kant uitkom. Maar die Here het beloof, hy gaan ons nooit los nie. Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie dat ek vandag saam met elke persoon wat na hierdie boodskap luister, kan bid. En ek wil bid dat U vandag op 'n baie spesiale manier weer nuwe lewe in ons gaan kom inblaas. Here, kom leer ons om weer te lewe. Dat maak nie saak wat rondom ons gebeur nie, maak nie saak wat rondom ons aangaan nie. U plan vir ons lewens, U droom vir ons lewens, is dat ons regtig sal leef. En deur hierdie lewe te leef, dat ons ook eer aan U sal bring. En Here, vir hulle wat miskien vergeet het wat dit beteken om te lewe, wil ek vra dat U vanmôre sal kom en hulle sal help om net uit hulle dop te kom uitkruip en te weet, maar die Here is met my, hy beskerm my, hy dra my, hy is saam met my. En ons wil bid vir die jaar wat voorlê. Ons wil bid, Here, dat U guns en die vrede oor elkeen van ons mense sal wees, dat U hulle sal beskerm, sal veilig hou, gesond sal hou. En selfs hierdie vastyd wat voorlê, dat U op 'n spesiale manier U mense gaan kom ontmoet en hulle gaan kom stil staan. Seën elkeen, hou U hand oor hulle en mag net goedheid en guns
oor elkeen se lewens wees. En ons dank U daarvoor in Jesus se wonderlike naam.